baie welkom by die Rooisitplek Gesprek. Het al werk. Maar dit is waar jy sê, baie welkom julle by een van die Rooisitplek Gesprekke. Hier saam my sit. Larnay. Larnay sit hier saam met my. Nee, maar jy moet julle sins. Oe! Dis hoe jy dit doen. Hy lei dit vir ons vandag, ek sê nie. Okay. Hallo. Baie welkom by hierdie week se Rooisitplek Gesprek. Saam met my is Larnay, sy gaan vir julle die opening doen. Wow, jy het ook klaar begin. Ek het klaar die opening gedoen. Anyway, so ons is nou besig met die vrugte van die gees, die reeks. Okay, so ons begin van agteraf. En vandag is goedhartigheid. Okay, so Carlo, wat beteken goedhartigheid vir jou? Wat is dit in Engels? Goodness. Goodness? Ja. Dis net om oor die algemeen goed te wees met, of nice te wees met mense altyd. Ah, okay, so wat beteken nice dan? Om nice te wees. Ek want almal sê vir my ek moet nice wees, maar ek sê hoe word mens nice? Wel ek sal sê daar's verskillende tipes daarvan. So jy kan obviously jou wat jy die tipiese situasie wat jy die ou tannie oor die straat help. Nee, daar's nie so baie ou tannies nie. Ja, dis een van hulle en dan ander goeders soos net omgee vir jou medemens en hulle actually net support in hulle alledaagse lewe en sulke goeders. Dis so ek het verstaan. Maar wat as my medemens iemand is wat ek glad nie van hou nie? Wel dan doen jy dit nog steeds want dis want jy's 'n Christen en dis waarvoor jy staan. Ander mense doen dit, hulle is 'n Christen nie, maar gaan nou nie daaroor praat nie. Maar jy het iets gesê maar ten spyte van ja, ten spyte van daarvan dat hulle lelik is met jou, is jy nog steeds nice met hulle. Ah, okay. So dit sê dan iets van jou. En dit sê jy, jou act is goedheid, okay, en goodness. Maar jy het gesê van ten spyte wat hulle aan jou doen en hoe jy voel die dag en wie hulle werklik is, is jy nog steeds nice met hulle. Jy sal nog steeds hulle groet, alhoewel jy gister heavy vastgesit het, groet jy nog steeds. Jou waardesysteem is constant en dit is wat goedheid is. Ja. En ek dink goedheid kom meer in die hande van ek doen iets vir jou, nie omdat jy dit verdien nie, maar omdat dit is wie ek is. En ek dink dit is wat Jesus ook uitgeleef het. En goedheid is om te doen aan ander ten spyte van. Is daar nie dalk 'n voorbeeld in jou lewe waar jy actually soos uitgereik het? En dit was moeilik nie. Okay, ek wil nou twee voorbeelde gee. Want een het ek nou net aangedink, dit is letterlik soos Jesus wat op die kruis was. Mm-hmm. Want almal het hom in daai oomblik nie baie goed hanteer nie, maar hy het nog steeds gesê, Vader vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. So dis nogal so cool en ek weet dis nou nie die vraag nie, maar ek het net daaraan gedink. Nee, maar jy kan en dan ons werk baie met kliënte by ons werk. So baie keer dan sal ek sal heavy upset raak oor iets, maar ek sal dit nooit vir die kliënte wys nie. En dan sal daar eers ek het sulke oom en tannie gaan nie nou en maar alles so nice en altyd as daar aankom ons my dag het beter. En so ek het al baie keer dan het ek 'n heavy upset dag gehad en dan kom hulle daarin en dan iewers skielik verander my houding en dan sê ek dis nie ek sal altyd nice wees met die mense maar dan jy sal ek meer 'n punt maak van ten spyte van wat vroeër die dag gebeur het gaan ek vir hulle smile of hulle die beste diens moontlik gee. So ek het baie geleer om soos kind of my gevoelens na opsig te kant toe te stoot en eerder die kliënt happy te hou in ons werksplek. En eerder vir hulle net 'n smile, even though jy nie so aan die binnekant huil of iets is dit. So, as dit jou vraag antwoord. Ja, dit doen. Maar jy moet nou nie so bly dat jy jou gevoelens een kant hou nie. Ja, dit sal daarom ook nie gebeur nie, maar... Ja. Maar ek verstaan wat jy sê, dat jy dink aan ander mense voor jy aan jouself dink. Want ek weet nie, daar is 'n sê ding van 'n vrot aardappel, steek ander aardappels aan. As jy 'n slegte dag gehad het, ja, dit mens moet dit inneem en sê, okay, ja, ek het 'n slegte dag gehad, ek gaan nou treur en dan is dit verby. En as jy in ander mense se aangesig is, gewoonlik wil mens nie wys jy is hartseer of jy het 'n slegte dag gehad nie, behalwe as jy nou die persoon vertrou en goed. Maar om nog steeds die alle mense op dieselfde manier te hanteer. Soos my pa het altyd vir my die voorbeeld gegee, hoe hanteer jy die baas van jou company? En hoe hanteer jy die skoonmaker van jou company? Ek sê nie dit is twee verskillende rolle, dit is twee verskillende rolle, maar status nie. Elkeen doen iets in die company wat baie belangrik is. Ja. En maar dit is hoekom jy hulle dieselfde moet hanteer en dit is goedheid. Om ander te hanteer ten spyte van hoe jy voel. Ja. En goedhartigheid is om ook goed
of gehoorsaam te wees aan God. As, en dit is 'n command wat God gee, vrugte van die Gees is 'n command. Soos hy sê, wees goedhartig teenoor mense. Nie net omdat God sê jy moet nie, doen dit omdat dit ook vanself kom wanneer jy besluit het om 'n pad saam God te volg. As jy besluit het, ek wil vandag goedhartig wees, ek wil vandag iets goed doen. Nie net vir myself om iets te gain nie, maar iets vir ander, om iets van God te weerspreek, wie hy is. En wanneer jy fokus op die idee van, jy weet, as ek besluit het, ek gaan elke dag op 'n constante basis goedhartig wees, dan gaan dit 'n ritme volg en jy gaan gewoond wees om dit te doen. En wanneer jy dit doen, dan is dit makkelijk om die gevoel te hê van, maar jy weet, as jy iemand sien wat iets nodig het en jy kan iets aan doen, dan sê soos ek wil nou help. Soos, nie omdat ek cool gaan lyk, omdat almal gaan sien, oeh, die persoon is goedhartig, maar omdat dit vanself uitkom. En dit is wat met Jesus ook gebeur het. Hy was goedhartig, want dit was wie hy was. En nie omdat hy vir mense bewys, kyk hoe goed is ek nie. Ek dink 'n baie cool praktiese manier hoe mense aan kan dink is, as jy soos 'n pikdonker kamer vat, nê, dat jy kan soos 'n superhelder lig daar insit, of jy kan soos, kom ons sê, 'n klein vuurvliegie. Maar maak nie saak hoeveel lig daar is nie, daar sal lig wees. Dink bietjie, ek weet dit klink nou stupid, maar of dit nou 'n bright lig is of sulke klein lig, jy gaan dit in daai pikdonker sal jy dit raak sien. En God sê ook, jy is actually vir ons so die lig wees. So ek dink wat ons daai kan vat is, dat partykeer, jy moet net bereid wees en jy moet actually altyd daai goedheid hê, want dit kan enigiemand se dag beter maak, of dit kan enige situasie net so verander as jy altyd goed is en jy is altyd vriendelik. Dit is nie noodwendig altyd so maklik nie. Ons praat nou net, dit klink of dit so eenvoudig is, maar dit is nie altyd so eenvoudig nie. Maar op die einde van die dag is wees daai lig, of jy het nou reg kry om bietjie lig te wees of baie lig te wees, wees net ten minste lig. Oh, dis 'n goeie ding wat jy nou daar sê, om lig te wees is nie teen die hele idee van ek moet nou op 'n stage staan en ek moet preek. Nie dan groot gedoen. Soos byvoorbeeld iets kleins, het gedink aan iemand, het 'n smile gegee vir iemand. Daai mag dalk iemand se lewe maak. Miskien het jy net gesê, "Oor jy, ek hoop jy het 'n lekker dag." Ja. Of soos ek dink aan jou. En daai mag dalk net 'n ander mood skep vir hulle. Dit is ook goedheid, want jy dink nie net aan jouself, jy dink aan ander mense ook. En Google sê goedhartigheid of goedheid is it is to seek the benefit of others. Om te soek, om te streef daarna om die goedheid vir ander aan te bied, om die son oor ander te laat skyn. Jo, as mens werk met graad 1s, nê. Yes, en dan sê sies, maar daai maatjie het my goed gevat en ek gaan nie my goed vir hom gee nie, en daar begin hierdie kinderlikheid hê. En nou sukkel jy om vir hierdie kinders te sê, maar wees goed vir jou maatjie. Gun iets vir hulle. Laat die son oor hulle skyn. Maar ek dink dit is iets wat ons groot mense ook moet leer, is as iemand sukses behaal het wat jy al jare mee sit en jy wil dit ook bereik, wees bly vir hulle. Alhoewel jy nou nie lekker voel daai dag nie, wees bly vir hulle. Sê well done, ek is trots op jou. Hoopelik kan ek ook eendag daar uitkom. So bid saam met my. En so kan jy net dit saam met hulle celebrate, want hulle wil hulle achievement so deel met hulle mense. En wanneer ons goedheid reflekteer, kom dit van uit 'n plek uit waar jy onselfsugtig is. Dus vanoggend praat Koos ook een keer met ons en hy sê, maar as jy iets in jou lewe insit, uithaal en dan bly daar iets agter. So as dit nie goedhartigheid is nie, en dan is dit kwaad of haat. As jy selfsugtig is en jy vat dit weg en dan is dit onselfsugtigheid. En hier, dit is wat goedhartigheid is. Dit is onselfsugtigheid. Want dit beteken jy dink aan ander en jy probeer goed doen, nie net vir jouself gewin nie, maar jy doen dit want dit is reg, want dit is 'n command, want ek dink aan ander ook. En dit sit ander se behoeftes voor jou eie. En dit was iets, dit is altyd iets moeilik om te doen, om jouself tweede te sit. Want die Here sê ook, wees lief vir jou medemens soos wat jy vir jouself lief het. Want die Here het geweet ons is lief vir onsself.
Want gewoonlik as jy, kom ek sê, iemand kontak talk, ek weet nie, of jy praat met iemand wat jy lang terug mee nie gepraat het nie, en jy vra eweskelik iets, en dan is dit 'n selfgewin ding. En jy probeer dit so mooi as moontlik vir hulle sê, ek wil soos hierdie toestel van jou gebruik, maar hoe gaan dit met jou? En dan eweskelik begin jy so soek praat, maar dit is nie, jy praat net met mense en wees goed en vra hoe hulle dag was. As jy net iets wil hê nie, jy vra dit want jy moet werklik omgee, anders moet jy dit nie doen nie. Anders maak jy net seer. Ek het actually op daai punt, ek het die eendag toe stap ek by 'n so 'n electrical plek in die plek winkel in die dorp in. En ek kom ingestap en ek sê vir die ou, "Hoe gaan dit?" En hy sê, "Ag, daar kom op die klaar nie, wat soek jy?" Nie nou nie of nie op sulke manier nie, maar hy het al gesê so waarmee kan ek help? Toe sê ek, "Hoorie, so as jy wil praat, ons kan ek actually hier om vir jou te praat." Toe sê ek, "Nee, dankie." En toe die ou actually sy goeders gedeel. Oh wow. Ja. Ek sou wou. Maar ja, dit is net daai ding van partykeer kan jy regtig sien iemand wil praat en hulle gesê, "Na." En maar net om vir hulle te sê, "Ek gaan nou obviously nie forceer om met my te praat nie, maar net dat hy weet jy wat, ek is hier so vir jou en as jy met my wil chat, kan ons daaroor chat. As jy nie wil nie, dan is dit fine. Dan help jy my met die goeders wat ek eintlik hier voor is." Total stranger. Yeah. Ek het ook al baie beleef as ek soos ek is, ek weet nie, you're strange. Because I don't know you. Maar dan, dit kom nou net neer op soos mense wat so te vinnig chat ook, maar dit was nogals interessant dat jy het iets goed gedoen. Jy het actually bedoel. Want cinema skree hy van binnen af en hy soos maar, ek wil net gesels oor iets. Ek wil nie raad hê nie, ek wil net gesels, iemand moet luister. En jy was daar, en jy het gesê, maar hoor, hoe gaan dit? Nee, ons help jy klaar nie, want niemand luister nie. En jy sê, maar ek doen. Ja. En dit is precies wat ons jeugwerkers ook doen, in skole. En ander mense, jy ook, wat nou kyk, jy kan ook daai persoon wees, wat goedhartig is, en wat sê, maar hoor, ek gee werklik om, maar nou dink ek aan die mense wat werklik nie opgee nie, nie om lelik te wees nie, maar wat as ek nie werklik hierdie diep omgee het vir mense nie? Hoe kan ek dit nou doen? Hoe kan ek hierdie goedheid in my lewe in reflekteer en actually doen? Hoe kan ek dit uitoefen uit my lewe uit? Wat dink jy? Ja, ek dink om iemand te help, hoef jy nie noodwendig altyd spesifiek met hulle te praat nie. Jy kan, dis dalk ietsie stupids van die loop verby hulle, jy sien soos jy is daar uit op 'n dag en jy smaal net vir hulle en jy gaan aan met jou lewe. So ek dink op die einde van die dag, jy moet net bereid wees om daai goedheid te deel, of jy moet net, soos ek sê, even al smiley net vir iemand, of wel 'n stuk kompliment, jy loop in die straat en jy sê, "Hey, ek hou nog van 'n hemp van jou," of iets soos dit. So jy hoef nie altyd ontwendig in diepte te gaan, of soos die heavy, intense gesprekke met mense te hê, jy kan klein goedjies ook net doen. Okay, so. Maar wat jy gesê het, soos jy moet dit werklik wil doen, okay? Om actually 'n punt daarvan te maak, ek wil vandag, elke dag, ek wil begin dit doen, want wat help het jy sê net, ek wil soos goedhartig wees, maar ek doen niks daaromtrent nie. Dit is 'n keuse wat jy maak, en die ding is ook, daar was 'n movie, ek kan nie nou precies die movie onthou nie, maar waar hierdie ou hierdie quote gesê het van if you want patience, God is not just gonna give you patience, He's going to create moments and opportunities in your life to have patience. Ja. So hoe anders gaan jy weet jy het patience? Hoe anders gaan jy weet jy is goedhartig en jy is besig om 'n goeie ek te doen vir die regte rede as jy nie die opportunities aangryp nie? Want die beste deel wat ek al van mense geleer het is as jy na mense kyk en jy let op klein goedjies en jy sien maar hierdie persoon het 'n great manoeuvre gekry om koffie rond te dra sonder die vliee inkom en hulle te kansel soos beker met 'n dopje op en dit is hoe hulle koffie to go koffie vat en jy soos, "Dis brilliant, maar is nie effektief nie, wat kan ek daaraan doen? Ek het ekstra sakgeld gekry of iets, ek kan dalk moeite doen en 'n koffiebeker vir die persoon koop, dit kan wat R20 kos, hoeveel kos een koffiebeker nou? 30? Jy moet net nie by Koen koop, die rag is duur. Ja. Maar ja, as jy dit kan doen, doen dit. As jy nie kan nie, dan kan jy nie. Dis nog ons iets wat ek van my ouma ook geleer het. Sy sê, "My kind, as ek vir jou een geskenk kan koop, as ek die finansies het, as ek die idees het en goed, sal ek dit vir jou kan doen. Maar as ek nie kan nie, kan ek nie."
En dit is ook om goedhartig te wees, om so aan mense se situasies te dink, om jou voete in hulle skoene te sit. Ja. En so in hulle lewe te probeer leef, om te kyk hoe dit voel. Want ek sal ook nie maand om met 'n kantel koppie my koffie te drink, maar dit is nie effektief nie. So, ja. Wat kan jy doen? So vra daai vraag, soos as jy na mense kyk, wat kan ek daaromtrent doen? Ek kan dalk, soos wat jy gesê het, net 'n smaak gee, of actually vra en omgee, as jy doen, hoe gaan dit? En ek wil werklik weet. Hmm. Want daar kan jy 'n stukkie lig, al is dit 'n, wat, dragonfly? Wat? It's a firefly. Firefly. A firefly wees, net 'n stukkie lig in iemand se lewe kan wees. Hmm. Ja. So, ek het nog iets hier so wat ek wou gesê het. Oh, dit was my vraag, so hoe kan jy dit uitoefen in jou lewe om dit elke dag se ritme te maak? Ja, ek dink maak dit 'n gewoonte, maar ek dink dit begin alles by 'n mindset. En dan as jy die mindset reg het, dan sal dit, dit gaan obviously nie, jy gaan nie iewers klik net soos elke dag dit begin reg kry nie. Dit is letterlik, dit gaan jy moet soos deur fases gaan om dit te kan doen. So ek dink jy moet eers jou mindset reg kry, en as jou mindset reg is, as jy daarin begin dink, dan is dit makliker om deur die dag te onthou, oei, maar ek het gesê gaan 'n bietjie meer goedheid toepas en goed. En dan sal jy stadig maar seker sal dit 'n ritme word en eventueel word dit 'n lewenstyl. Mm. Dan hoef jy nie eers meer te dink soos hoe kan ek hierdie persoon help of moet ek hom help nie, dit kom maar net natuurlik. Ja. So. Soos wat jy nou gesê dit word 'n lewenstyl. So jy begin nou, jy's so saaitjie en jy's soos okay, ek plant hierdie saaitjie in my, ek wil nou meer goedhartig voorkom. Nie voorkom nie, maar verstaan wat ek sê. Soos ek wil dit meer begin uitoefen. Maar nou gaan ek dit 'n ritme maak en dan begin jy groei in dit en dan gaan dit van self vrugte dra. Soos die vrugte van die Gees. Yeah. What a reference. Ja. Ja, so wat se vrugte wat ons nou al gedoen het, gaan jy begin uitleef. Hoopelik almal. Ek moet sê ek is eintlik nogal happy om te kan sê die meeste van hulle doen ek. Maar nie dis goeders wat ek maar net soos ek sê oor jare is dit maar net goeders wat ek al self begin leer het en goeders en begin toepas het. Dis nooit ek het nooit noodwendig dit spesifiek geweet dit is die vrugte van die Gees en dit is maar net goeders wat ek dalk al vanaf 'n klein is geleer het. Soos dit is eintlik baie belangrik om so daaraan te dink van my ouers het altyd gesê sê dankie vir oom, sê asseblief vir dit kan doen. So ek dink dit lê, as jou fondasie reg gelê is, dan het jy al van kleins af, weet jy, elke keer bietjie daar begin bou. So, okay, so jy sê elke dag daai keuse maak. Ja. Maar baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel het vir hierdie Rooisitplek gesprek en dan stay tuned vir die ander wat nog gaan kom. Weet net as jy dalk 'n paar van dit gemis het van hierdie Rooisitplek gesprekke, weet net ons post dit en dit is on demand, so wanneer jy dalk 'n tydjie het, log in by Erin Gemeente se YouTube kanaal en daar post ons dit, so dan gaan kyk jy dit net.